Right, hier is part 1 van ons dak wat geshingel het. So, net inkom en mooier wys. Lyk dit hier, sien jy daar trek nog een gaatjie of twee. So, oralste waar jou teels die dak ontmoet, wel die teels die ander teel ontmoet, moet jy dit alles gelijk uitwas. Ons het natuurlijk nog rubber ook hierna oorsit, ons gaan omloos vir die dag. Dat ek een mooi droog trek, een mooi krimp en die cement in die kreet mengsel droog word, soos julle kan sien na. Ja, oorals ingewas. En ja, soos julle kan sien, waar shingel die dak, die meeste daar waar die plate wegtrek. So oorals dit is in deur, waar die reine, met ons om cement kreet mengsel was. Dat hy mooi kan inkrimp en al die gaatjies in getus in, want wat shingling doen is, hy trek nie net afneem, maar hy trek ook sideways, so hy sal gaatjies soos die maak op die kante, so dan trek jou teel die kant toe, weerskante toe, as ek het so kan stel. Alright, nou gaan ons met die tweede gedeelte van die dak begin, het is nog wel monsterdak hierdie, maar ja, dis van hierdie gedeelte af, daar, dis waar die probleme lê en het lek alles af in die mense se ceilings in. Alright, so daar meng ons weer cement en kreet. So ja, en so ver lyk het goed. En dis hoe hou dit doen.